Dan groet ek julle vanmôre met hierdie woorde van 'n pelgrimslied wat sê: Ek kyk op na die berge. Waarvandaan sal my hulp kom? My hulp kom net van die Here wat hemel en aarde gemaak het. Kom ons staan en dan sing ons lofliedere. Die laaste 4 weke stap ons se pad deur Rigters en ons het baie keer vir julle genoem dat dit die tyd was wat God se volk nie 'n koning gehad het nie. En al wat hulle gehad het om aan vas te hou, was sy wet. Maar dit was vir hulle baie moeilik geweest om aan sy wet alleen vas te hou. Kom ek lees vanmôre vir julle 'n verwerking van die wet en dan kyk ons sommer net wat vir ons vir vandag weer uitstaan as ons hierdie woorde hoor. 1 Ek is die Here jou God. Jy moet my alleen aanbid en dien. Onthou dat niks of niemand anders jou kan red nie. Nie jou geld of jou werk nie. 2 Moenie self besluit hoe jy wil hê ek God moet wees nie, want ek is groter as wat jy jou ooit kan voorstel. 3 Moenie ligtelik my naam op jou lippe neem om krag aan jou woorde te gee, of as jy skrik nie. My naam is heilig, en jy moet dit net gebruik as jy my aanroep in gebed, of as jy oor my getuig. 4 Sondag is die dag waarop Jesus opgestaan het uit die dood. Rus van alles wat jou so besig hou in die week, sodat jy tyd het vir my en vir jouself en vir jou mense. 5 Eer jou ouers en sien na hulle om as hulle oud word. 6 Mense is vir my kosbaar en hulle moet vir jou ook kosbaar wees. Moenie iets doen wat ander se lewens in gevaar stel nie en moenie hulle te na kom deur jou woorde of jou dade of jou gedagtes nie. 7 Die huwelik is heilig en jy moet alles in jou vermoë doen om jou eie huwelik en ander sin in stand te hou. 8 Elke mens het die reg om dinge te besit en jy moet die reg respekteer. 9 Praat altyd die waarheid. Moenie leuns oor ander versprei nie, nie openlik nie en ook nie agteraf nie. 10 Moenie so op jouself ingestel wees dat jy nie ruimte in jou hart laat vir ander mense nie. Gun ander mense hulle vreugdes en hulle suksesse en wees saam met hulle daaroor bly, want dit is ek wat dit vir hulle gee. Ek wil vanmôre met 'n vraag begin. 'N Vraag wat ons nogal diep oor moet dink om te weet hoe jou hart dit regtig antwoord. Wat doen jy as jou mens wees iets wil hê wat jou hart weet verkeerd is? Ek gaan dit weer vra. Wat doen jy as jou mens wees iets wil hê wat jou hart weet verkeerd is? Ek dink hoe jy hierdie vraag beantwoord bepaal nogal waar jou hart is. Dit sê iets van of jy iemand is wat leef van binne af buitentoe, dat jy intern besluite neem en dit beïnvloed jou wêreld, of is jy iemand wat die wêreld dophou en dit internaliseer en dit beïnvloed jou besluite? Op hierdie pad wat ons die afgelope 4 weke met Rigters gestap het, het ons gesien dat dit een van die groot foute is wat God se volk die hele tyd gemaak het. In plaas van om hulle oë op hom te hou en op hom te fokus, het hulle heeltyd hulle oë afgehaal en vir die mense en die ander volke om hulle begin kyk. Dan het hulle hulle gebruike en hulle gode raak gesien en soos wat dit vir hulle aanloklik gelyk het, het hulle al hoe meer hierdie aan gode begin aanbid en nader aan hulle eie lewens getrek en al hoe verder van God af beweeg. So jou antwoord op hierdie vraag dink ek beïnvloed nogal die rigting van jou lewe. Wat doen jy as jou mens wees iets wil hê wat jou hart weet verkeerd is? Nou ons het in die afgelope 4 weke stil gestaan by Gideon. Ons het gekyk na Deborah, die enigste vroue rigter. Ons het bietjie gepraat oor Jefta wat sy eie dogter moes geoffer het laasweek. En vandag is dit nou ons laaste een in die rigtersreeks en ons staan stil by Samson. Samson was die laaste rigter gewees van daardie tyd, in 'n 300 jaar tydperk. En die geskiedenisskrywer sê vir ons dat die volk op sy laagste plek nog ooit was, toe Samson die rigter was vir daardie volk.
Dit was dan ook, en is interessant, die vijand in die rigterstyd het altyd van die oostelike kant afgekom. En hulle sê, toe Simson geregeer het, was die vijande van die westelike kant af gewees. En eweskielik is dit die Filistyne wat in die prentjie inkom. En dit is vandag eintlik die streek wat ons nog steeds so baie in die nuus hoor, en waar nog steeds so baie konflik is, want dis die Gaza-streek wat ons nog steeds van weet. Dit is waar binne die Simson verhaal, daar binne, afgespeel het. So, met daardie agtergrond kan julle julle Bybels oopmaak as julle dit het. Die Simson verhaal is lank. So as ek vanmôre nou vir julle die hele verhaal moet lees, sal julle almal heerlik sit en slaap hier in die kerk. So ek gaan sulke dele uit die vier hoofstukke uithaal en dan volg julle my saam, dan luister ons. Ek begin by hoofstuk 13. Tussenin gaan ek sommer net so deeltjie vertel ook, dat julle mooi weet hoe die stukke volg op mekaar. Die Israeliete het weer gedoen wat verkeerd is in die oë van die Here. Ons weet nou al hoe daai stukkie herhaal, nê? By elke rigter is hierdie stuk neergeskryf. Die Israeliete het weer gedoen wat verkeerd is in die oë van die Here. En hy het hulle 40 jaar lank oorgegee in die mag van die Filistyne. Daar was 'n man uit Sora, uit die stam van Dan. Sy naam was Manoach. Sy vrou was kinderloos. Die engel van die Here het aan haar verskyn en vir haar gesê, jy is nou kinderloos, maar jy sal swanger word en 'n seun in die wêreld bring. Jy moet jouself goed oppas en nie wyn of bier drink nie en ook nie iets onreins eet nie. Trouwens, jy is reeds swanger en jy sal 'n seun in die wêreld bring. Sy hare mag nie geskeer word nie, want die kind sal van sy geboorte af aan God gewy wees. Hy sal die Israeliete begin red uit die mag van die Filistyne. Die vrou het toe vir haar man gaan sê, daar het 'n man van God by my gekom. Hy het gelyk soos 'n engel van God, 'n man met gesag. Ek het hom nie gevra waarvandaan hy kom nie, en hy het my nie gesê wat sy naam is nie. Hy het vir my gesê, kyk, jy is swanger en sal 'n seun in die wêreld bring. Jy mag voortaan nie wyn of bier drink nie, en ook nie enigiets onreins eet nie, want die kind sal van sy geboorte af tot met sy dood aan God gewy wees. Hierdie is een van die eerste verhale, en julle weet hoe vol is die Bybel van hierdie verhale, van vrouens wat kinderloos is, waar die Here intree, waar 'n engel gestuur word, en waar die engel vir daardie vrou kom vertel, maar jy sal wel 'n kind hê. Dan lees ons hier verder in hoofstuk 14, ons lees vanaf vers 1, waar daar staan, op 'n keer is Simson na Timna toe, en daar het hy 'n vrou gesien. Sy was 'n Filistynse meisie. Hy het teruggegaan en vir sy ouers vertel, ek het 'n vrou in Timna gesien, 'n Filistynse meisie, gaan kry haar vir my as vrou. Maar sy ouers vra vir hom, is daar nie onder jou familie of onder al jou volksgenote 'n vrou nie, dat jy nou na heidene, die Filistyne toe moet gaan om te trou? Simson het vir sy pa gesê, kry haar vir my, want ek hou van haar. Nou interessant, baie mense sal hierdie teksgedeelte aanhaal en dan sal hulle sê, dis hoekom ons nie verskillende rasse met mekaar mag trou nie, maar dit is glad nie die fokus in hoofstuk 14 van Rigters nie. Die rede hoekom sy ouers bekommerd is, is omdat daar 'n groter prentjie is, waarin hulle bekommerd is oor al die gode in daai antieke wêreld, wat hierdie mense begin aanneem het en hulle gebruike begin doen het, en hulle was bang as Simson nou trou met 'n Filistynse meisie, gaan al daai gebruike ook weer by die Israeliete bygevoeg word, en dan beweeg hulle net nog verder van God af. Interessant, ek gaan dit nou nie vir julle lees nie, maar ek vertel dit sommer vir julle. Simson se pa het hierdie meisie vir hom gaan haal, die Filistynse vrou, en hy het met haar getrou, en by die bruilof het hy so gespot met die Filistyne, dat hulle so kwaad geword het vir hom, dat hulle hom weggejaag het. So hy is by sy eie bruilof weggejaag, hulle het sy vrou gehou, hulle het laat as sy 'n ruk later met 'n ander Filistynse man trou, en sy het eintlik nie weer vir Simson gesien nie. En dan baie later in Rigters lees ons weer, laat hierdie vrou verbrand word. En sy word verbrand nie omdat sy enige kontak met Simson gehad het op daai punt nie, maar net omdat die Filistyne haar met hom gekoppel het, iewers lank terug, het sy nog steeds dit gedra en hulle verbrand haar jare later daaroor. Dan lees ons hierso in hoofstuk 16 vanaf vers 1. Julle sal sien, Simson se pad is vol verskeie vrouens. In hoofstuk 16, Simson is op 'n keer na Gaza toe. Daar het hy 'n prostituut gesien en by haar huis ingegaan.
Daar's toe vir die mense van Gaza vertel, Simson het hierheen gekom. Hulle het die huis omsingel en die hele nag vir hom gelê en wag by die stadspoort. Hulle het die hele nag in stilte gesit en wag en gedink, môre ligdag maak ons hom dood. Maar Simson het nie bly lê tot middernag. Toe staan hy op, vat die stadspoort se deure met hulle kusyne en al en ruk hulle so toegesluit uit. Hy het alles op sy skouers teen die berg reg oor Hebron opgedra. Nou dis interessant, as julle die prentjies sou gesien het wat ek vir die kinders ook gewys het van Simson. Ons dink in die antieke tyd en ons prentjie van Simson is amper so 'n hulk groot man en dan weet ons nou nog van Dawid en Goliat, dan dink ons hy was seker soos 'n Goliat reus geweest, maar hulle sê eintlik was Simson glad nie groot geweest nie. Hy was geken geweest omdat hy buitengewone krag gehad het vir 'n normale groot ou. So dit is hoekom die mense amper ook so gefassineer was met hom. Hulle kon nie glo dat hy eintlik nie so groot is nie, maar hy kan soveel wonderlike en erge goeders doen. Dis wat hulle bewonder het. En dan begin ons hierso in vers 4 van hoofstuk 16 lees, seker van die bekendste verhouding wat Simson dan gehad het, en dis die een met Delila. 'N ruk later het Simson verlief geraak op 'n vrou in die Sorek-vallei. Haar naam was Delila. Die leiers van die Filistyne is toe na haar toe, en hulle het vir haar gesê, "Verlei hom en vind uit waarin lê sy groot krag, en hoe kan ons hom oorrompel en om hom vas te bind en in ons mag te kry. Elkeen van ons sal jou dan 13 kilogram silwer gee." Delila het toe vir Simson gevra, "Sê my tog, waarin lê jou groot krag, en waarmee kan 'n mens jou vasbind om jou in sy mag te kry?" Simson het haar geantwoord, "As hulle my vasbind met 7 boogsnare, wat nog klam is, sal ek magteloos wees. Ek sal soos 'n gewone mens wees." En hierdie sinnetjie staan reg deur die Simson verhaal. Jy moet bietjie let op hoeveel keer hy hierdie woorde sê. Al het daar 'n engel verskyn aan sy ma, al is daar 'n voorspelling gemaak dat sy lewe groot waarde gaan hê, kom hierdie woorde herhalend uit Simson se mond uit. Ek sal soos 'n gewone mens wees. Ons lees dan ook hierso in vers 10. Daarna het Delila vir Simson gesê, "Jy het 'n gek van my gemaak en vir my leuns vertel. Sê my tog nou, waarmee kan 'n mens jou vasbind?" En hy het gesê, "As ek behoorlik vasgebind word met nuwe toue wat nog nooit gebruik is nie, sal ek magteloos wees. Ek sal soos 'n gewone mens wees." En dan in vers 14 tot 17 sê hulle, Delila hou aan om aan hom te hang en te kla. En dit is vir my so interessant in hierdie deel, dat sy elke keer terug toe hom en vir Simson sê, "Hoe kan jy dit waag om vir my te jok?" En as mens hierdie verhaal lees, voel dit of jy amper self wil inspring en vir hom wil sê, "Simson, hoe sien jy nie, jy word gevang deur hierdie vrou nie? Hoe sien jy nie deur wat eintlik hier besig is om te gebeur nie?" Maar ek kom agter in die jare wat ek nou al in die bediening is, dat ons baie keer op so 'n plek is, wat ons so vasgevang is, dat ons nie kan uitklim nie, dat ons nie kan raak sien wat eintlik besig is om te gebeur nie, en dat ons herhaaldelik die verkeerde keuse maak. En dan hierso in vers 16 staan daar, so het sy dae lank by hom bly kneel en hom lastig geval. Hy het so ongeduldig geraak, dat hy kon sterf. Toe vertel hy haar sy lewensgeheim. Hy het vir haar gesê, "My hare is nooit geskeer nie, want ek is van my geboorte af aan God gewy. As my hare afgeskeer word, sal my krag verdwyn en ek sal magteloos wees. Ek sal soos 'n gewone mens wees." En ons gaan nou nie verder lees vanmôre nie, maar julle wat die verhaal ken, sal weet, laat hulle hom dan kom vang het, want hy die waarheid vir haar vertel. En wat is die heel eerste ding wat hierdie soldate, hierdie Filistynse soldate met Simson doen? Hulle steek sy oë uit. Daar is nogal vir my iets aan dit in hierdie verhaal, hoe hy al hierdie verskillende vrouens raak gesien het, hoe hy elke keer kies om by hulle te slaap, en die oomblik wat hulle hom vang, kies hulle om heel eerste sy oë uit te steek. Simson is dan vir jare lank 'n gevangene. Ons is nie mooi seker hoe lank daai tydperk is nie.
maar ons sien dat sy hare in hierdie tyd alweer teruggegroei het, en dan die laaste stuk wat ons van Samson lees, is waar hy in die tempel staan. En die buitebybelse bronne vertel vir ons, hulle sou hom baie keer daar gaan vasmaak het in die tempel, en dan het hulle hom sommer bespot, en hulle het 'n klomp goed vir hom gegil, en hulle sou dit gedoen het om eintlik te wys, ons het hierdie Israeliete in ons mag, want julle sterkste man, die man wat julle nou dink julle kan red, staan dan nou hier, en hy is eintlik nou vervalle. En daar in sy gebrokenheid staan Samson, en dan sê hy vir die Here, sal u my nog een keer krag gee? En wat doen die Here? Hy kom en hy beantwoord Samson se gebed. En is vir my so mooi, want dit voel vir my, soos wat ons deur hierdie rigters gereis het, asof God se genade in die Ou Testament al sigbaar word. As Jefta sy dogter wil offer, kom sê God vir hom, dit is nie hoe ek werk nie. Elke keer as hulle 'n sekere prentjie en 'n sekere verwagting het van God, dan kom tree hy soveel anders op. As ons met ons mense oë na hierdie Samson verhaal kyk, sal ons dink, Samson verdien glad nie om weer krag van die Here af te kry nie. Hy het reg deur sy lewe soveel geleenthede waar hy God se krag kan sigbaar maak, waar hy goed vir die regte rede kan doen, en hy kies nie een keer om dit te doen nie. Maar hier op die einde vra hy weer vir die Here. En God se genade is genoeg en hy gee vir Samson daai krag. En dan weet ons Samson trek die tempelpilare in en 'n groot klomp van die Filistyne is op daai dag doodgemaak. Nou wonder ek, as ons hierdie lees vanmôre, wat doen hierdie verhaal aan ons soveel jare later? Want ons ken die Samson verhaal. Vanmôre toe ek so uit die huis uit stap en ek sê vir my seentjie ek preek oor Samson, toe weet hy ook baie mooi, dis die sterk oom wat die pilare ingetrek het. En ek dink as ons so terugdink aan al ons jare se sonnaarskool, dan weet ons, daar was 'n keer toe hy 'n leeu doodgemaak het. Ons weet daar was 'n ander keer toe hy 30 ouens vermoor het. Ons weet hy het op 'n stadium 300 jakkalse aan mekaar vasgebind en tussen hulle fakkels gesit en hulle in die velde en die landerye ingejaag om die mense wat geboer het se landerye te verwoes. Ons weet hy het op 'n stadium 1000 Filistynse mans doodgeslaan met 'n kakebeen. En ons weet op 'n ander keer het hy die stadspoort op sy rug uitgedra. So hier's verskeie verhale van Samson wat in ons harte leef en wat so saam met ons ook groot geword het. Maar ons sien 'n man raak wat amper nooit sy eie potensiaal raak sien nie. Wat God die leier van sy volk maak, maar wat konstant besig is met ander goed. Ek het dit nie geweet nie, maar die werk wat Samson gehad het, al was hy 'n rigter, is dat hy die grense van die stadsmuur moes opgepas het. So hy het dag en nag, hulle wat in verskillende poste en verskillende tye het hulle mekaar afgewissel, dit was 'n werk met hoë aansien gewees in daai tyd, maar so hy op daai stadspoorte gewag het en moes hy dopgehou het en gekyk het of van hierdie vyande hulle wil inval of hulle wil aanval. En dis dan hier op daai stadspoorte waar Samson gesit het, wat hy elke keer vrouens raak gesien het. Wat hy die eerste keer die vrou in Timna gesien het en vir sy paal gesê het, met haar gaan ek trou. Wat hy die prostituut gesien het by wie hy gaan slaap het. Waar hy die eerste keer oorgeklim het en tussen die Filistyne gaan rondloop het en vir Delila leer ken het. Dis elke keer of hy oor die grense gegaan het en na die ander kant toe was. Nou, dis interessant, die kommentare wat mens lees oor die verhaal van Samson, sê vir ons, alles wat in Samson se lewe gebeur, gebeur eintlik so half op 'n mikrovlak, en op 'n makrovlak gebeur dit in Israel. So, ons sien Samson maak verkeerde keuses, en het baie slegte gevolge, maar eintlik is Israel besig om verkeerde keuses te maak, wat slegte gevolge het. En dis hoekom aan die einde van Samson se tyd, kom die volk by 'n plek wat hulle sê, God, ons het nie meer 'n idee waar hy is nie. Ons lees dalk die wet, maar ons kan nie raak sien nie. Ons kry hy nie in ons lewens nie. En dan smeek hulle God om vir hulle net 'n koning te stuur. Want hulle dink in 'n koning lê hulle antwoord. Ons dink ook mos dit. Ons sê baie keer as ons net 'n sterk Afrikaanse leier kan kry, wat ons weer kan lei, wat vir ons kan sê wat ons moet doen in hierdie land. Nou, hulle was op so 'n plek gewees. Hulle het gedink, is daar net een man kan wees wat regtig goeie leiding gee. En net na die rigterstyd begin die koningstyd. En ons weet van Saul en ons weet van Dawid. En ons sien hoe hierdie verhaal reg deur die Ou Testament aanhou afspeel.
hoe God elke keer kom en elke keer staan voor mense wat hom verloor in hulle wêreld. Ek dink ons verloor hom vandag ook in ons wêreld. En dan kom God en in die Nuwe Testament sê hy, wel dan stuur ek nou my seun. Dan stuur ek nou iets van myself, want ek het nou al rigters vir julle gegee en ek het al konings vir julle gegee en nog steeds kan julle my nie sien nie. Kan julle nie sien hoe my hart werk nie? En dan stuur hy vir Jesus om tussen hulle te kom lewe, sodat hulle kan sien fisies hoe hy doen en hoe hy voel en hoe hy optree teenoor mense. En God kom wys hierdie groot, groot stuk genade. Maar hier is wat vir my amper die treffendste is in hierdie verhaal. Daar's 'n gedeelte wat in die Hebreëse Bybel staan, wat in ons vertalings nie oorvertaal is nie, omdat hulle sê, hoe meer hulle die teks begin verstaan het, het hulle agtergekom dat hierdie deel heeltemal verkeerd geïnterpreteer was. Maar net as Samson die laaste keer vir arme Delila, as hulle daar in liefde is, dan sê hy vir haar, okay, ek sal my lewensgeheim vir jou vertel. En dan is die woorde wat daar staan in die Hebreëus is, en die gees van God het hom verlaat. Wat wou die vroeë volk van God daarmee sê? Hulle wou sê, Samson het op so 'n manier gelewe, dat God net nie meer sigbaar was in sy lewe nie. Ons kan dit lees en nou dink, dis regtig 'n gees wat in ons is, of uit ons is, of is hy nou hier, of is hy nou nie hier nie. Dis ons baie keer hoe ons daaroor praat ook. Ons sal bid en sê, mag die gees van God in ons inkom. Maar ons moet baie mooi nigter hieroor dink en besef, God se gees is nie partykeer in ons en partykeer uit ons uit en soms is hy teenwoordig en partykeer is hy nie teenwoordig nie. Hy's altyd teenwoordig. Ons sien hom net nie altyd nie. Ons is net nie altyd so bewus van hom nie. Presies wat eintlik met Samson gebeur het. En dan, 1300 jaar later, kry ons die gedeelte wat in 1 Korintiërs staan. En dis vir my so mooi, want daar in 1 Korintiërs, dan praat Paulus met die vroeë gelowiges. En wat is die woorde wat hy vir daai mense sê? Hy sê, weet julle nie dat jy 'n tempel is nie? En ons lees dit vandag en ons kinders sing, weet jy nie, jy's 'n tempel. En ons dink ons verstaan wat eintlik daar staan. Maar Paulus speel in op 'n prentjie wat hierdie volk vir duisende jare al het. En hy kom sê vir hulle, God is in ons. En God het dit in Samson gewys. In sy swakste oomblikke was God nog steeds in hom. Kon hy die tempelmure en die pilare nog steeds omtrek. Nou in die week toe ek met my broer so oor die foon praat en ek vertel vir hom my preek, toe sê hy vir my, Karin, jy moet nou net versigtig wees, want as ek nou luister wat jy preek, klink dit eintlik vir my of jy sê, ek kan maar verkeerde goeders doen, want eintlik gebruik God dit so mooi net in sy prentjie in. So dis okay, ek kan net aanhou om al die verkeerde goed te doen en die Here gebruik dit so mooi. En ek dink ons kan soms Samson se verhaal so lees. Ons kan dink, ja, die Here gedoen dit. Ek dink daar's iets dieper wat ons kan raak sien en dit is dat Samson, dat God en Samson sigbaar is, al is hy hoe swak. En dit sê nog soveel meer vir my. Want ek en jy is nie altyd sterk nie. En ek het hierdie verhaal hierdie week 'n klomp keer deur gewees. En elke keer as ek by die Delila deel kom, dan voel dit of ek wil sê, regtig Samson, hoe kan jy vir hierdie vrou soveel keer val? Sy sê in jou gesig vir jou, vertel vir my, jy maak 'n leenaar van my. Jy sien hoe sy jou wil uitvang. En môre aand is jy weer by haar kuier, dan vertel jy haar weer. En dan wat is jou woorde wat jy elke keer aan die einde van hierdie verhaal sê? Dan sal ek maar net 'n gewone mens wees. Maar Samson se ouers het 'n eed op sy lewe afgelê. En dit was die Nasareer eed. Die Nasareer eed het beteken dat jy nooit jou hare mag gesny het nie. Jy mag niks druiwe geëet het nie. Dit het beteken jy kon niks wyn drink nie. Onthou in daai antieke wêreld het tot kinders wyn gedrink. Dit was wyn of water gewees en hy mag geen wyn ingeneem het nie. Hy mag aan niks gevat het wat dood is nie. En die rede hoekom jy 'n Nasareer eed afgelê het, is omdat jy iets van God wou afsmeek of omdat jy God geroep het en vir hom gevra het, sien my raak. Die interessante ding in Samson se verhaal is, hy kies nie om hierdie eed af te lê nie. Sy ouers kies dit.
So hier word die seun groot en vandat hy so klein is, word daar heeltyd vir hom vertel, jy is spesiaal. Daar is iets groots met jou lewe beplan. Deur jou kan daar groot goed gebeur. Maar dan lees ek Simson se keuses en al wat hy smag en al wat hy doen is om net 'n gewone mens te wees. Dan sal ek maar wees soos 'n gewone mens. Ek dink die Here wil vir ons 'n sekere vraag vra in hierdie teksgedeelte. En dit is daai vraag wat ek vanmôre aan die begin van julle gevra het is: leef ons met ons harte na die buitekant van hierdie wêreld toe? Neem ons ons besluite uit ons hart uit en leef reg? Of leef ons met die wêreld na ons binnekant toe? En wat ons sien beïnvloed ons en kies eintlik vir ons. Ek dink ons leef baie meer die tweede opsie. Dis hoekom ons soveel gebroke huise het. Dis hoekom soveel van ons in verkeerde verhoudings is. Dis hoekom soveel mense al opgegee het op hulle huwelike. Dis hoekom as ek vanmôre met jou opgestap het na jou toe en ek vir jou moes gevra het, glo jy is spesiaal? Wonder ek wat sou jou antwoord gewees het. As ek vir jou gesê het, dink jy die Here wil deur jou lewe iets groot doen? Wat sou jy geantwoord het? Hierdie week as ek het 'n paar keer vir mense gevra het, was almal se antwoorde een van die volgende. Karen, as ek vir jou moes gesê het wat ek al gedoen het, dink ek die Here het 'n paar sterker mense wat iets vir hom kan doen. Weet jy, baie mense het dit vir my gesê. Ek dink ons mense wat so, hulle is 'n bietjie sterker in hulle geloof, hulle sal dit vir hom doen. Of was ander wat net gesê het, ek kyk net nie so na myself nie. Ek sien nie myself regtig dat die Here iets deur my wil doen nie. Ek dink dit is die geveg wat Simson elke dag in sy hart gehad het. Is ek maar net nog iemand wat maar net elke besluit kan neem, maak nie saak wat die gevolge daarvan is nie, maak nie saak wat die impak daarvan gaan wees nie. Of leef ek soos iemand met wie God 'n groter roeping het, 'n groter doel het? Ek dink nie die Simson verhaal is neergeskryf vir my en jou om dit vandag te lees, om net vir Simson te bewonder omdat hy met 'n kakebeen iemand kon slaan of omdat hy jakkels aan mekaar vasgebind het of omdat hy 1000 ouens kon doodmaak nie. Ek dink nie dit is hoekom God se volk hierdie verhaal sou wou oorvertel nie. Ek dink hulle wou iets van 'n spesifieke man met 'n spesifieke hart vir ons skryf. Sodat ons 'n sekere vraag vir onsself kan vra. Ek wonder as jy vanmôre hierso sit of jy regtig dink die Here doen iets groot deur jou. Dink jy die generasie wat uit jou uit gaan kom? Dink jy God het 'n plan met hulle? As jy hier uitstap vanmôre, glo jy dat God 'n plan het met jou lewe? Simson kon soveel op 'n ander manier 'n leier gewees het. God se volk was op sy laagste gewees en hulle sê hulle het hom eintlik op alle plekke gesoek en gesmeek om hom raak te sien. As hy net oomblikke gevat het om God sigbaar te maak, kon die hele prentjie van die Ou Testament anders geskryf gewees het. Maar Simson is opgevang in homself, in sy eie lewe, in sy eie begeertes en wat hy nou nodig het en wat hy dink hom nou gaan laat goed voel. En wat hom nou gaan laat goed lyk. En dis waar volgens sy keuses maak. En sy lewe dra die diep gevolge van elkeen van sy keuses. Ons kom vandag aan die einde van ons rigtersreeks. En ek dink daar's 'n paar lesse wat ons uit rigters uithaal. Ons kom agter dat die God wat ons in die Nuwe Testament in Jesus leer ken, word al geopenbaar self in die rigterstyd. Ons sien iets raak in die mense, in hoe hulle soek en hoe ons vandag nog steeds maar soek. Ons sien raak dat mense partykeer vir God gepraat het en dit was nie God se stem nie. Daar's mense wat vandag in ons samelewing vir God praat en dit is nie sy stem nie. Nie vir ons wêreld nie en ook nie vir ons omstandighede nie.
Daarom is dit so krities belangrik vir my en jou om te vra, leef ek van binne af buite toe? Of leef ek en hierdie wêreld beïnvloed wie ek is? Kom ek bid vir ons. Here, u genade is groot en wyd en meer as wat ons kan verstaan vir ons lewens. En as ons hierdie verhaal van Simson vanmôre gelees het, Here, kan elkeen vir ons op 'n manier vereenselwig met 'n man wat sy eie begeertes gekies het, wat vir hom goed sou wees in daardie oomblik. Ons leef ook van oomblik tot oomblik. Here, maar kom gee vanmôre vir ons 'n groter prentjie. Kom wys ons, Here, dat u vir Simson baie spesiaal gemaak het, maar dat u dieselfde sê vir elkeen van ons. Daarom is ons 'n tempel. Mag ons so gaan lewe. Amen.